Ek het hierdie brief geskryf terwyl ek luister hoe 'n drummer soundcheck. Kik, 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 tot in ewigheid. So voel dit, maar dit is nie regtig 'n ewigheid nie. Maar om dit plek wees vir die volgende ewigheid. So snare, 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 en so aan, tot die tyd is om uiteindelik die volle drumkie te hoor. Ek kan nie tel hoeveel keer ek dit al voorheen gehoor het nie. Ook nie hoe baie ek dit al uitgeblok het nie. Maar band shows is min deesdae. So hier is hoe dit nou voel. Asof ek iemand so'n hond wat ontsnap het in die straat probeer inhardloop. En besef ek staan nie 'n kans nie. Ek val uit asem neer op die gras en per ongeluk onthou ek, dit was nog altyd vol drumkit in my borskas. 'N Klomp sulke tekens van lewe is die laaste ruk weer helderder. Kringfluit, kabels oprol, klanktoetse en die show self. Selfs ons katte het 'n band begin, kan nie glo, in hierdie tye. Hulle noem hulle self Frankie en Zoe en die kermkonyne. Hulle sing elke dag voor my studeerkamer deur. Hulle raak al beter. En hulle weet, as hulle lank genoeg aanhou, gaan die deure vir hulle oop.